Vriende, die Vryheidsstichting hou eersdaags op donderdag 23 januari sy eerste openbare geleentheid in Pretoria. Wat ons beplan om te doen is om ons jaarlikse ontleding Vryheid 2020 bekend te stel. Dis bedoel as 'n strategiese inset vir beplanning en besluitneming met die oog op groter selfstandigheid en selfbestuur. En enigiemand wat geïnteresseerd is in die lot en gang van Afrikaners se sake in hierdie dae sal dit interessant vind. Ons begin 4:00 in die middag, ons sluit af teen 6:00 met 'n lekker kaas en wyn aan die einde. Dis onthou, ons hoop ons sien u daar by die Voortrekker Monument, die FHK se Liekietuin, net so langs die Voortrekker Monument 4 tot 6 op 23 Januarie, komende donderdag.